Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Iemand het eendag gesê dat ons lewensreis gaan oor vordering en nie oor perfeksie nie. Dit gaan nie daaroor om een ding 100% beter te doen nie, maar eerder om elke dag 100 dinge 1% beter te doen. Die lewe kan soms oorweldigend wees. En die enigste manier om nie oorweldig te voel nie, is om dit tree vir tree aan te pak. Jy sien, eintlik moet ons ons dae in millimeters meet, en nie in kilometers nie. Want wat saak maak is dat jy vorder, nie noodwendig hoe vinnig jy vorder nie. Die belangrikste is om vir die lewe op te daag, of jy nou lus is of nie. Onthou die volgende: springmielies word almal in dieselfde pot gegooi. Almal lê in dieselfde hitte, word in dieselfde olie voorberei, maar almal spring nie op dieselfde tyd nie. So wees geduldig. Jou tyd om te spring kom. Prediker 3 vers 1 sê: Alles het sy bepaalde uur, en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. So vra jouself vandag af: watter 2 of 3 klein dingetjies kan ek vandag doen wat my vorentoe sal vat? Jy sal verbaas wees hoeveel afstand jy kan aflê deur dinge in klein segmente aan te pak. Klein dingetjies tel op en word op die einde van die dag baie. En so verander millimeters voor jy jou oë kan uitvee in kilometers. So leer om geduldig te wees met jouself en pak dinge aan, een tree op 'n slag. Here, terwyl ek na my doelwitte streef, help my om op u perfekte tydsberekening vir my te wag en om geduldig te wees met my vordering. Help my om elke dag se klein treetjies te vier, met die vertroue dat u besig is om in my te werk, om die nodige veranderinge te bring. Help my om nie ontmoedig te word deur terugslaan nie, maar om eerder krag te vind in u onwrikbare liefde en ondersteuning. In Jesus naam bid ek dit. Amen.